Nou, kijkjes aan de opening 4 op bladzij 96 en ons begin daar bij A1. Hulle geef jou dx, x min 3 in die eerste hakkie en x kwadraat plus 1 in die tweede hakkie. Nou, ons op hierdie story moet julle baie gemakkelijk wees met hoe die vraag gevra word en hoe jy van watter vraag af, hoe jy die antwoord moet deurgee. So as jy die blokhakkie kry met die dx voor, al wat hier gebeur is, as jy die antwoord gee, is gelyk aan. Maar terwyl jy hom vereenvoudig, hierdie ene moet nou eers vereenvoudig word, ebba, foil, omarm, maak die saak nie, bly hy dx met die blokhakkie. So daai ene word x tot die mag 3, plus x, min 3x kwadraat, min 3. Hy kan glad nie vereenvoudig in die hakkie nie, want is x tot die mag 3 en x kwadraat en net 'n x. Nou kan jy hom wel, ek persoonlik sou hom dalende magte gaan skryf het, om het vir my makkeliker te maak, maar jy hoef nie daai stap in te sit nie, jy kan het mos nou maar net saam gedoen het, maar ek skryf hom nou maar hierso. 3x kwadraat plus x min 3. Dit, wanneer jy hom nou gaan differentieer, word 3x kwadraat min 6x plus 1 plus 0. Want as hy nie 'n x het nie, kan hy nie gedifferentieer word in terme van x nie. Ok, nou kom ons kyk hier na A2. A2 gee hulle om vir jou d op dx ook met die blokhakkie. So ons weet hierdie skryfmanier, gaan ons ook, wanneer ek die antwoord skryf, die blokhakkies verloor en dit net is gelyk kan wees. Jy verloor ook die d op dx. Ok, so vereenvoudig hierso, ons gaan eerst daai hakkie uitmaal. D op dx, hy bly so, min 2x bly so, ek gaan hom net uitskryf, jy hoef glad nie. Maar ek wil hom net uitskryf om vir jou te wys, ons gaan eerste daai hakkie uitmaal. D op dx, min 2x, gaan laaste inmaal. Dit word x kwadraat, min 1x, min nog 1x, gee min 2x, plus 1. En dan d op dx, min 2x tot die mag 3, plus 4x kwadraat, min 2x. Hy kan nie vereenvoudig in die hakkie nie, nou kan ek, hy is wel in die regte vorm, dat ek hom dadelijk kan differentieer. Gaan hom differentieer, is gelyk aan vir die antwoord. Negatief 6x kwadraat, plus 8x, min 2. En daar is die antwoord, as hy gedifferentieer is. Nou kom ons kyk hier na A3. A3, vra hulle, hulle soek die antwoord as di op dx, as I gelyk is aan x plus 1 op x, en x min 1 op x. Nou ouwens, maak net altyd vir my asseblief seker. Jy moet kyk hoe die differentiasie gevra word. Nou hier vra hulle, wanneer jy differentieer, soek jy om as di op dx. So jy gaan vergelyking I differentieer in terme van x. Ok, omdat dit di op dx is. So maak seker, want ek het julle gesê, dit het al in die eksamen gebeur, toe vra hulle differentieer, maar in terme van i. Toe differentieer allemaal in terme van x, want julle is so gewoond daarin, maar jy moet mooi lees wat gevra word. Nou hier gaan ons eers uitmaal, ebba, foil, omarm, wat ook al die woord is waarvan jy hou. I is gelyk aan, dit is x kwadraat, plus 1 op x, ag plus x op x, min x op x, gaan mekaar uitvereenvoudig, en dan word hy minus 1 op x kwadraat. Nou onthou, daai oukie wat daar staan is 'n breuk. Ons werk nie so met 'n breuk waar daai eksponent betrokke is nie. Hy moet boontoe kom. So ek gaan herskryf om weer. Hy is gelyk aan x kwadraat, minus 1 x tot die mag, min 2. Nou eers is hy in die regte vorm gedifferentieer te word. Nou die vraag het gesê, differentieer hom as di op dx, so jy gaan die i vergelyking differentieer in terme van x. En daarom sal hierdie houtjie 2x tot die mag 1 word, minus 1 maal negatief 2 gee plus 2
x tot die mag min 3. Jy het nie nodig om positieve exponente hier te gebruik nie. Daai is jou antwoord. Kyk ons na A4. A4 vra hulle vir jou. Hulle gee vir jou f van die punt x is gelyk aan wortel x plus 1 op wortel x en hulle vra kwadreer hom. So eers gaan ons daai net vereenvoudig. Van al die wortels ontslaa raak, nadat ons hom vereenvoudig het, alles boontoe bring en daarna eers differensieer. So ek gaan hom vir jou uitskryf hier, dat jy mooi kan sien wat jy doen. As jy dan nou inmaal, gaan jy daar sit, wortel x maal wortel x, gee net 'n gewone x. Wortel x maal positief 1 op wortel x gee plus wortel x op wortel x. Dan hierdie ene, 1 op wortel x maal wortel x, onthou die tellers maal met mekaar en die noemers maal met mekaar. Daarom wortel x op wortel x plus 1 op x. Nou hierdie ene is mos nou dood eenvoudig 1. En dit word dan x plus 1 op x plus 2. Daai ene moet ons nou opbring. So dit word x plus x tot die mag min 1 plus 2. En nou eers kan ons hom differensieer. As hom differensieer, skryf jy jou regte manier daar. Hier staan 'n 1, so dit word 1 maal 1 is 1, x tot die mag 0, minus 1, x tot die mag min 2. Hier is glad geen x nie, so hy is nie deel van hierdie game, as het so kan stel nie. So hy word dood eenvoudig uitgelaat, en jou antwoord is dan net 1 min x tot die mag negatief 2. En daai is jou antwoord. Met differentieer hom met betrekking tot x. So B1, hulle gee vir jou f van die punt x is gelyk aan. Dis x tot die mag 4 plus x op x kwadraat. Nou, wat ons hier moet doen, ons moet alle x'e wat onder die lyn is, moet ons boontoe kry. Ons kan nie dit hier doen nie, want ons twee terme bo. Nou, ek weet baie van julle wil dadelik vir my sê faktoriseer bo, sodat hy een term word, maar dit gaan nie jou probleem oplos nie. Want jy gaan 1x kan uithaal bo, jy gaan met 1x onder uitkanselleer, en dan sit jy nog steeds met die probleem van, waarheen gaan jy, dat jy moet hom bo kry. So wat jy daar gaan doen, jy gaan skryf elkeen apart op die x kwadraat. So dis x tot die mag 4 op x kwadraat, plus x op x kwadraat. Ons vat julle eintlik terug graad 8 toe. En nou, elkeen apart, by sy eie term daar, en by sy eie term daar, gaan hy moet boontoe gebring word. Of vereenvoudig word, net as jy wil. So jy kan daar sê, daai 2 kom op en word het min 2, of jy kan vir my sê, ek vat 2 x'e weg onder, en ek vat 2 weg bo, dan sit ek net met x kwadraat bo. Hierso kan jy vir my sê, as jy uitkanselleer, gaan jy mos met 1 op x sit, en dan moet die x nog boontoe kom. Of jy kan gesê, x tot die mag 1, minus die 2 wat bo kom, en dit los jou met x tot die mag min 1. Nou van hier af kan ek differentieer, en nou kan ek net sê, ek ontkry f die punt x, so, wanneer hy differentieer, like hy so, 2 maal 1 is 2x tot die mag 1, minus 1x tot die mag min 2. Jy hoef nie die minus 1x, die 1 daarvoor die x tot die mag min 2 te skryf nie. Ek skryf het net, sodat jy dit beter verstaan. En daar is jou antwoord. Nou B2. B2 het hulle vir jou gesê, I is gelyk aan 2x tot die mag 3 min x op 3x kwadraat. So hierso weer eens, gaan jy ombreek, omskei en elke teller apart op die noemer sit.
Okay, so elkeen het ons nou apart hier geskryf op sy eie het elkeen teller het sy staan apart op die noemer. En nou moet jy hom hierso vereenvoudig. Nou onthou daai 2 op 3 kan bly as 2 op 3. Hy bly 2 op 3 as 'n breuk wanneer dit betrekking het op die koëffisiënt. So daai koëffisiënt gaan 2 op 3 bly, hierdie koëffisiënt gaan 1 op 3 bly. Wat jy moet uitsorteer is die x'e. So nou gaan jy daar sê, ok, x tot die mag 3 op x tot die mag 2, bring die 2 op, min 2, en dit los jou met 2 op 3 x. Minus, daar gaan dit wees 1 op 3, en dan gaan dit wees, ek gaan maar hierdie stap hier skryf dalk vir jou, 1 x onder. Nou moet hierdie x boontoe kom. So dit bly 2 op 3 x minus 1 op 3 x tot die mag min 1. Daai stapie met die pyltjie, asseblief los hom uit as jy hom nie nodig het om hom te skryf nie. Rarig. Nou kan ek differentieer, want al my x'e, ons differentieer met betrekking tot x. So al my x'e is nou bo die lyn. So nou kan ek verder gaan en wat gebeur hier? Hierdie ene gee hulle vir ons 1 maal 2 op 3. Dit gee vir my 2 op 3 x tot die mag 0 minus 'n derde maal minus 1 gee plus 'n derde x tot die mag min 2. Maar onthou nou di op dx moet voor hom staan. Want jy moet wys dat hierdie die gedifferensieerde deel is. Jy kan nie net is gelyk en skryf nie. Daai is gelykans is heeltemal reg, want wat daar gebeur het, jy het hom net vereenvoudig. Maar wat gebeur hier? Hier word hy gedifferensieer. So jy moet aandui, hy word wel by hierdie stap gedifferensieer. Nou kom ons kyk hier B3. B3 is dit, I is gelyk aan 2x min wortel x en dit staan op wortel x. So hier gaan nou twee goed gebeur. Ek gaan hom eers skei dat elkeen alleen op die noemer staan en daarna gaan ek die wortels wegvat. So wat hier gebeur is, daai 2x op wortel x minus wortel x op wortel x. Nou wat gebeur hier? Hy vereenvoudig en dit word 1 op 1. Hierdie ene word 2x op x tot die mag 'n half min 1. Nou, daar's my laasweek gevra, as jy sien 'n ding het glad nie 'n x nie, kan jy hom nie net sommer weglaat nie. Jy kan dit glad nie doen in jou vergelyking nie, want onthou alles by wiskunde moet volg op mekaar. As jy 'n is gelyk aan skryf, dit moet 'n storie vertel, jou hele som soos wat hy daar lê. Dis hoekom ons ook nie langs mekaar uitskryf nie, dis hoekom ons onder mekaar uitskryf. Dat elke stap wat op mekaar volg, vertel 'n storie en jy moet dit kan volg. Dit moet sin maak hoe jy van hierdie stap na die volgende stap toe kom. So as jy nou net daai ouetjie weggooi omdat jy sien maar daar's nie 'n x in nie, dan het jy wiskundig klaar fout gemaak en dan is dit klaar min 2. En eintlik is dit min 2 is met ons op 'n merk. Kan ons nie aangaan om die som te merk nie. So jy kan nie iets weggooi omdat jy sien hy kan nie gedifferensieer word nie. Nou gaan ons hierso sê daai is 1, hierdie een is 'n half. So steeds word dan 2 x tot die mag 1 minus 'n half gee vir my net x tot die mag 'n half min 1 nog steeds. Nou kan ek hom differensieer en nou gaan ek skryf di op dx is gelyk aan 'n half maal 2 is 1, x tot die mag 'n negatief half. En min 1 het glad nie 'n x nie, so hy kan nie met betrekking tot x gedifferensieer word nie. So daar is my antwoord B3. X is gelyk aan, ag, di op dx is gelyk aan 1 x tot die mag negatief half. Nou kom ons kyk daar na B4. Nou kom ons kyk B4. Hier sê hulle h aan die punt x is gelyk aan 3 wortel x plus
derde machtswortel van x op gewone x. Nou, hier gaan ons eers elke een van die tellers se terme alleen op die noemer skryf. So dit word 3 wortel x op x plus derde machtswortel van x op x. Nou kan jy die boonste wortels gaan uithaal en om in exponent vorm gaan skryf. So hy word 3 x tot die mag 1/2 op x plus x tot die mag 1/3 op x. Nou gaan ek om boontoe bring. Daarin is 1, so dis 1/2 min 1, geef jou 3x tot die mag 1/-, plus, daarin is ook 1 hieronder, 1/3 minus 1, gee x tot die mag 1/-, 2/3. Julle sien hier, dis rarig baie werk om te doen, voor jy nog eers kan begin om te differentieer. So differentiasie is nie die moeilike gedeelte nie. Dis om jou sommetjie voor te berei vir differentiasie, wat in my opinie die moeiliker gedeelte is. Nou hierdie word dan nou 1/2 maal 3, geef my 3/3, x tot die mag 3/3, 1/2, daar word minus 2/3 maal positief 1, gee 2/3, x tot die mag 5/3. Maar, ek moet hom reg skryf, dis d, skies, dis, daar sy. Vir 'n oomblik nou net die mooi gedink nie. En nou gaan ons kyk daar, antwoord 3/2, x tot die mag 3/2, min 2/3, x tot die mag 5/3. Oké, okay, nou kom ons kyk hier. Oké, okay, hierso. Gaan skryf elke term apart op die noemer. So dis wortel van x tot die mag 3 op 2 wortel x minus 3x op 2 wortel x. Nou kan ek die wortels gaan herskryf in exponent vorm. So daai word x tot die mag 3 op 2 op 2x tot die mag 1/2 minus 3x op 2x tot die mag 1/2. Nou kom ons gaan vat om boontoe vereenvoudig. So wat hier gebeur is 1/2 min 1 gaan vir my net gee 1. Maar onthou wat's die koëffisiëntie? Dis 1/2. So dis 1/2 x minus daai ene word dan nou 3 op 2, x tot die mag 1 minus 1/2 is x tot die mag 1/2. Nou van hier af gaan ek hom nou differentieer. Dit geef my 1 maal 1/2 is 1/2 en x tot die mag 0 minus 3 op 2 maal 1 op 2 geef my 3 op 4, x tot die mag 1/-. En daar is jou antwoord. Is almal reg tot daar waar ek nou gegaan het en elke keer van dat ek kom van die wortelvorm elke teller apart op die wortel op die noemer gaan sit het, daarna al die wortelvorme gaan herskryf het as eksponentvorme en daarna alles opgevat het, soos 2 minus 1/3 gee 5/3. 1 minus 1/3 gee 2/3, daar is niks nie, so die 1/3 gaan op en word 1/-. Nou eers kan ek hom gaan differentieer, en dit word 5/3 maal 4. Nou asseblief ouens, gebruik hier jou sakrekenaar, jy gaan nie vir my hier fout maak nie. So dis 4 maal 5/3, en dit geef my 20/3 x tot die mag, en 5/3 minus 1 geef my x tot die mag 2/3. Plus 12 maal 2/3 geef jou 24/3 x tot die mag 2/3 minus 1 is x tot die mag 9/3. Plus maal 'n negatief is 'n negatief,
9 maal 3 is 9 op 3, x tot die mag negatief 4 op 3. Nou, ek weet, hierdie stap is onnodig, jy kan van die begin af om gaan vereenvoudig het, ek wil dit net elke keer vir julle wys. So, daar so, 20 op 3 bly 20 op 3, x tot die mag 2 op 3, plus 24 op 3 gee 8, x tot die mag 'n derde, minus 9 op 3 is 3, x tot die mag negatief 4 op 3. Kyk, jy moet vereenvoudig, want jy moet altyd jou breuk in sy eenvoudigste vorm skryf. So dit word nie rare gesien as 'n spesiale vereenvoudiging nie, dit word net gesê dat enige breukvorm in sy eenvoudigste vorm of en dit sluit dan nou in as dit dalk nou 'n heelgetal is. Nou, as ons nou kyk na B7 gaan wees y is gelyk aan x kwadraat min 1 op x plus 1. So wat hier gaan gebeur is, hy is klaar vereenvoudig bo. So hy gaan hulle net, maar nou kyk is die probleem hier so. 2 terme bo en 2 terme onder. Dit gaan nie werk nie. So nou weet jy, nee, hierdie houtjie gaan jy eers moet faktoriseer. Want ons kan nie met 'n noemer werk wat 2 terme het nie. Want jy moet altyd jou teller apart op 1 term noemer sit, sodat jy hom kan opbring. As hy 2 terme is, kan jy hom nie boontoe vat nie. So wat daar gaan gebeur is, hy word x plus 1, x min 1, op x plus 1. Nou kan jy sê, daai 2 gaan uitkanselleer, so jy sit met 'n gewone x min 1. Nou gaan ons hierdie enetjie differentieer, skies, en di op dx word dan net 'n gewone 1. En dis jou antwoord. Want daai x se eksponent is 1, 1 maal 1 is 1, x tot die mag 0 wat 1 is. So dis net 'n maklike gedifferensieerde vorm is hy net 1. Ons kyk dan hier na B8. Geen die punt x is gelyk aan x tot die mag 3 min 4x op 2 min x. Dieselfde hierso, ek het 2 terme onder. So ek gaan daai boonste ene faktoriseer. Wat gaan ek daar kan doen is, ek gaan eers 'n x uithaal, dan sit x kwadraat minus 4 op 2 min x. Nou, ok, maar nou kan ek verder faktoriseer. So wat daar bo gaan gebeur is, hy word x en x plus 2 en x min 2 op 2 min x. Nou die probleem hier, x min 2 en 2 min x is nie dieselfde ding nie, maar dis toch dit wat ons gaan moet uitkanselleer. So wat ons hier gaan doen is, ons gaan onder die teken wil verander. En ons kan dit net doen as ons 'n negatief voor die hakie sit en dan gaan al die tekens binnen die hakie ook verander. So hy is x, x plus 2, x min 2 en onder die lyn gebeur dan die volgende negatief en dan sit 'n positief 2 word 'n negatief 2, negatief x word 'n positief x, x plus 2 in hakies. Kies jou x min 2, want hy was 'n plus 2, hy is 'n min 2. Verloor ek daar, nou 'n bietjie konsentrasie, nou tip ek wat, en nou kan x min 2 en x min 2 uitkanselleer, en dan is dit x op x plus 2 min 1, en dan gaan hy teken mos aan die boontoe kan gaan, hierdie stap kan jy ook met liefde skiep, asseblief, so hy is eintlik min x en x plus 2. Nou die volgende stappe hier gaan ons weer moet inmaal. Want ons soek die hakies nie, ons soek die breuk nie, ons soek die wortels nie. So daai word dan min x kwadraat min 2x. En nou kan ons hom differentieer. En wanneer ons hom nou differentieer, is dit 2 maal min 1 gee min 2 gewone x. En daai is net 'n 1. Negatief 2 maal 1 gee dan net
negatief 2. Dan nou B9. H in die punt x word vir jou gegee as negatief x kwadraat plus 3x plus 4 op 2x plus 2. Nou, hierso gaan groot factorisering moet gebeur, bo en onder. Ok, so bo die lijn gaan ek eers een negatief uithaal, sodat dit x kwadraat min 3x min 4 is. As jy teken uithaal, verander en voor die hakie sit, verander al die tekens buiten die hakie. Onder gaan ek sommer so lank 2 keer uithaal, dat het x plus 2 in die hakie is wat oorblij. Nou moet ek nog steeds bo verder gaan factoriseer. Wou sê plus 1 daar. Ok, nou vat ons dan verder. Daar ene gefactoriseer word dan nou x plus 1, x min 4, en dis op 2x plus 1. Nou gaan daar x plus 1, en x plus 1 kan uitkanseleer, so jy sit daar met negatief x min 4 bo die lijn op 2. Nou weer eens inmaal bo die lijn, dat ek kry negatief x plus 4 op 2. Elkeen van hierdie moet alleen op die noemer gaan wees, so dis min x op 2 plus 4 op 2. Hierdie word met ander woorde negatief 'n half x plus 2. Nou eers kan hy differentieer en dan is dit wanneer hy gedifferentieer word met betrekking tot x, daar is 1, gee negatief 'n half, daar is glad nie 'n x nie, so my antwoord hier by B9 is net negatief 'n half.